IFSA, prosperity in progress. Hoe werk die gebruik van 'n hoeksteen in jou beleggingsportefeulje? Wel, Frikkie van Loggenberg van IFSA vertel vir ons meer. Goeiemôre. Môre François. Gaan dit, Frikkie? Altyd goed en met jou? Goed man. Voordat ons by die hoeksteen uitkom, negatiewe draaipunt van 'n -9. En dan nou die wisselvalligheid in die markte verlede maand, vertel vir ons. So ek kan dit beskryf as een van hierdie roltreinritte wat jou maag tot hierso in jou keel insak, so vinnig soos wat die dinge op en af beweeg het. 'n Baie interessante tydperk gewees wat vir my nou weer eens 'n paar goed uitlig, onder andere dat daar wel risiko in die markte is en hoe sentimentgedrewe en hoe sensitief ons mark is vir hierdie eksterne dinge wat 'n invloed het op ons mark en hoe ons die dinge oor tyd moet beloer. Het was nog 'n interessante maand gewees. Ek hoor jou. En natuurlik saam met beleggings is daar risiko wat gepaard gaan, hè? Maar dit is belangrik om daardie risiko te bestuur. So wat beteken dit? So François, ek sê juis as 'n mens nou kyk, jy moet risiko vat in jou portefeulje om by jou beleggingsdoelwitte uit te kom. En ons moet nie wegskram van dit af nie. Ons moet dit liewerste bestuur. So jy moet stelselmatige of 'n stelsel in plek sit dat jy stappe reg kry om teen hierdie spesifieke risiko's te kan werk. Jy kan diversifiseer, jy kan hierdie hoeksteenbenadering moet jy bymekaar sit, jy moet ander bateklasse in jou portefeulje inbou om hierdie goede teen te staan en dit natuurlik aan 'n tydperk te koppel ook. Okay, jy het nou vinnig gepraat van die hoeksteen. Presies wat is dit? Hoe werk dit? So 'n hoeksteenbenadering is ons beginsel waar ons gaan kyk wat spesifiek 'n kliënt se beleggingsbehoefte is, waar moet hy by uitkom, hoeveel risiko moet hy vat om daarby uit te kom. So die hoeksteen is daai eerste gedeelte, daai alternatiewe stukkie wat ons gaan neersit in 'n beleggingsportefeulje konstruksie wat daai eerste regmerkie maak om te sê dat jy weet dat daai stukkie klaar gedoen is en dan die res van die bateklasse volg dan daarvolgens om by jou punte uit te kom. Kom ons kyk dan nou na daai tipe strategie wat mens sal volg, nee Frikkie. Wat is die randterme voordele wat mens kry? Fransjo, ons het in die week het ons 'n spesifieke kliënt wat 2 miljoen rand belê het in 'n gediversifiseerde portefeulje het ons na gekyk en die afgelope 5 jaar so 8.000 rand per maand gemiddeld groei gehad. Ja. En wat ons dan doen is ons gaan toets dan ons hoeksteenbenadering vir die 5 jaar. So ons het gaan kyk om dit so te doen. En die spesifieke kliënt in plaas van 16.000 rand 'n maand, het amper by 20.000 rand 'n maand uitgekom. Jo. So dit oor 'n tydperk, het klink min op 'n maand tot maand basis, maar oor 'n tydperk maak 'n astronomiese verskil. Presies, oor 'n maand is dit sê nou maar 4.000 rand, maar oor 'n jaar is dit 48.000, 2 jaar is dit amper 100.000. Dit tel net op. Ja. Goed, 'n kyker sien ek, Stefan van Somerset West het gevra, word die bateklas anders belas en is daar enige belastingvoordele? So dit word as kapitaal belas. Wat bietjie anders is rente. Rente word belas as inkomste van die begin af. Kapitale wins word eers belas wanneer jy dit onttrek of wanneer jy dit verhandel. En jou belastingkoers op kapitaal is gemiddeld baie laer as wat jou inkomstekoers is. So dit het 'n groot voordeel daarso in. Dis een van die belangrike punte wat mense moet nou kyk. Jy dink jy kry 'n goeie rentekoers, maar as jy nie jou belastingsommetjie daarby maak nie, dan het jy nie die regte effek nie. En op 'n ander punt, as dit man en vrou is wat die rente saam kry, hulle betaal nie belasting saam nie, maar as een van hulle tot sterwe sou kom, nou is dit alles in een portefeulje, nou begin belastinge ernstige situasie raak. So mense moet net bewus wees. En mense soos julle by IFSA kan ons help daarmee, geakkrediteerde finansiële adviseurs, netwerk daarvan, hoe maak ons kontak? So SMS die woord kontak na 48422, ons staan reg om hierdie hoeksteenbenadering mooi uiteen te sit. Ons sê dit kom so uit die perd se bek, dis Frikkie van Loggenberg van IFSA, as jy kontak met hulle wil maak, SMS die woord kontak na 48422. Onthou SMS kos R1.50 en bees en feesgeld.